Goeienaand gemeente, baie welkom vanavond weer hierso, en elkeen van u, ook die wat saam met ons op die internet luister, mag die Here vanavond vir ons krag en vermoëns gee, om regtig waar ook te hoor wat hy vir ons leer vanavond hierso, en wat hy vir ons wil sê hier, en in ons aanbidding en in ons saamwees. Is weer een wonderlijke geleentheid. Ons gaan nou weer liefdesgawes opneem, en dit gaan vir die diakonale kas, en dan by die deure gaan het vir die mediese hulpfonds vir die klasses. So ons vraag dat u ook asseblief aan hierdie mense sal dink, as u nou liefdesgawes opneem of laat opneem. Ons gaan vooraf, voor ek vir ons die seën uitspreek, die Here leer vir ons in Psalm 25, dat ons om moet vra om ons die regte pad te wys. En Psalm 25 vers 1 en 2 sê iets daarvan. So kom ons sing dit nou en dan gaan ek vir ons die seën uitspreek en jy kan gerus kyk hoe die Here dit doen ook en dat hy vir ons sy seën gee ook. Ons bid ook sy seën af daardeur op dit wat ons vanaand gaan doen. En dan sing ons Psalm 145 vers 1, 3, 7 en 9. En daarna kan ons gaan sit, dan gaan ek vir ons saam bid. So kom ons sing Psalm 25 wat ons onsself toespits op die Here. Ons is in hierdie ontmoeting met hom, saam met ander gelowiges, en kom ons sing dit. Gemeente van die Here, ons hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle kom van God ons Vader, deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here, Psalm 145 vers 1, 3, 7 en 9. Thank you.
Lieve gemeente, kom ons, voor ons gaan saam lees uit Genesis 3 uit, kom ons bid om die leiding, dat die Heilige Gees ons sal lei ook in vanavond in ons woord verkondigen. Onze machtige God en Hemelse Vader, Heere, ons het u lof toe besing met hierdie lied. En ons wil van volgende dag vroeg tot volgende zondag vroeg, elke lieve dag, elke lieve uur, wil ons in aanbidding wees. Of ons in ons gesinne leiding gee, of ons kos maak, of ons werk toe gaan, of by die skool is, maak nie saak wat ons doen nie, wil ons alles wat ons doen, doen tot eer en verheerliking van u naam. En Vader, ook vanavond wil ons u naam eer. En ons het gesing in die begin, dat u ons die weg moet wys, want u is die weg, die waarheid en die lewe. En Vader, as ons vanavond hier so saam is as gelowig is, dan bid ons dat u Gees ons sal lei om ons lewe en spesifiek waar ons dagelijks werk en wat ons doen, dat ons het beter sal verstaan. En dat ons vanavond nie moedeloos hierso sal sit of moedeloos sal wees nie, maar dat ons met christelike hoop hier sal uitstap vanavond. Reg om antwoorde te probeer gee wat van hoop getuig. Here, daai hoop leef in ons. En daai hoop is Jesus Christus. Mag ons vanavond u hart ontdek oor wat u wil is vir ons werkslewe. Vader, u Gees lei ons altyd. En as ons vanavond hier so saam in aanbidding is, dan bid ons dat u Gees ons ook vanavond sal lei as ons die woord oopmaak. Dat u dit wat in ons harte moet verander, dat het sal draai. Dat dit wat ons moet wegneem, dat moet weggesny word, dat ons sal wegsny. En dit wat met ons harte moet vul, dat u dit sal vul. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Lieve gemeente, ons gaan vanavond saam lees uit Genesis 3 uit. En ons het al een paar keer, ons het al voorheen in die laaste paar maande al Genesis 3 uitgepreek. En vanavond gaan ons het weer doen. En voor ek het begin lees, net iets persoonliks wat my bygeval het. Weet, as mens so voorberei vir 'n gedeelte soos vanavond, dan lees mens dit nogal baie oor en oor en oor. En hierdie Genesis 3 is vir my persoonlik, en ek seker vir jou ook, is nogal een hartseer gedeelte in die Bybel. En jy gaan nou sien hoe kom, en dit is waar dinge begin skeef loop het. Maar ons het, ek gaan nou vir verduidelik in ons reeks God het werk, wat ons al van mekaar gesê het, maar hier so het dinge begin draai. Ons gaan die hele hoofstuk lees. Die slang was listiger as al die wilde diere wat deur die Here God gemaak is. En het vir die vrou gevra, het God werklik gesê, julle mag van geen boom in die tuin eet nie. Die vrou het die slang geantwoord, ons mag eet van die vrugte van die bome in die tuin. God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte van die boom in die middel van die tuin nie. En ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal beslis nie sterf nie. Maar God weet, dat julle oë sal oopgaan die dag as julle van daardie boom eet. En dan sal julle soos God wees, deur dat julle alles kan ken. Toe besef die vrou dat die boom se vrugte goed is om te eet. En mooi om na te kyk, en begeerlik, omdat het kennis kan gee. En sy het van die vrugte geplik en geëet. Sy het ook vir haar man by haar gegee, en hy het geëet. Hulle albei se oë gaan toe oop, en hulle besef dat hulle kaal is. Toe werk hulle vye blare aan mekaar en hang dit om vir klere. Hulle het gehoor hoe God, hoe die Here God in die tuin wandel in die tyd dat die aandwind opkom. En die mens en sy vrou het vir die Here God weggekruip tussen die bome van die tuin. Maar die Here God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? En die mens antwoord, ek het u hoor wandel in die tuin, en ek het bang geword, want ek is kaal. Toe het ek weggekruip. Die Here God vra toe, maar hoe het jy te wete gekom dat jy kaal is? Het jy toch nie van die boom geëet waarvan ek jou verbied het om te eet nie? Die mens het geantwoord, die vrou wat u my gegee het om by my te staan, sy het vir my van die boom se vrugte gegee, en ek het geëet. Toe vra die Here God vir die vrou, wat het jy nou gedoen? En sy sê, die slang het my mislei en ek het geëet. En die Here God sê vir die slang,
Omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die dieren. Op jou maag sal jy seil en stof sal jy eet jou hele leven lang. Ek stel vijandskap tussen jou en die vrou, tussen jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die hakskeen byt. Vir die vrou het die Here God gesê, ek sal jou baie swaar laat kry met jou swangerskap en met pyn sal jy kinders in die wêreld bring. Na jou man sal jy hinker en hy sal oor jou heers. Vir die mens het die Here God gesê, omdat jy na jou vrou geluister het en geëet het van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet, is die aarde deur jou toe doen vervloek. Met swaar kry sal jy daaruit 'n bestaan maak jou lewe lank. Die aarde sal vir jou dorings en dissels laat uitspruit en jy sal veldplante eet. Net deur harde werk sal jy kan eet, totdat jy teruggaan na die aarde toe, want daaruit is jy geneem, stof is jy en stof sal jy weer word. Die mens het sy vrou Eva genoem, sy was die moeder van al die mense. Daarna het die Here God vir die mens en sy vrou veldklere gemaak en hulle dit aangetrek. Toe die Here God gesê, die mens het nou soos een van ons geword, deurdat hy alles ken. As hy nou maar net nie sy hand uitgesteek en die vrug van die boom van die lewe vat en daarvan eet en altyd bly lewe nie. Daarom het die Here God die mens weggestuur uit die tuin van Eden uit om die aarde te gaan bewerk, die aarde waaruit hy gemaak is. Die Here God het die mens uitgedryf en om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak, het hy oos van die tuin van Eden gerubs gesit en ook 'n vlammende swaard wat heen en weer beweeg. Ons fokusgedeelte is vers 17 tot 19, vers 17 tot vers 20. Dis die vloek wat die Here oor die man uitgespreek het. En gesê vir die mens het die Here God gesê, omdat jy na jou vrou geluister het en geëet het van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet, is die aarde deur jou toe doen vervloek. Met swaar kry sal jy daaruit bestaan maak jou lewe lank. Die aarde sal dorings en dissels laat uitspruit en jy sal veldplante eet. Net deur harde werk sal jy kan eet totdat jy terugkeer na die aarde toe, want daaruit is jy geneem. Stof is jy en stof sal jy weer word. Die mens het sy vrou Eva genoem. Sy was die moeder van al die mense. Daarna het die Here God vir die mens uit sy vrou het die Here God vir die mens en sy vrou velklere gemaak en hulle dit aangetrek. Ons skriflesing dan vanaand tot sover. Nou liewe gemeente, as jy dit dalk gemis het, gaan ek vir u net vanaand herroep wat ons al vir mekaar gesê het in hierdie tema en dit is dat ek en jy is gemaak om te werk. Omdat God van nog altyd af gewerk het en omdat ek en jy na God se beeld geskape is, het God ons gemaak om te werk, nee, vir die plesier daarvan. En saam met dit het God vir ons opdragte gegee, soos bewoon en bewerk die aarde, vermeerder, nee, wees vrugbaar, pas die aarde op, nee. So werk is op sigself nie 'n straf nie. Ons het gesê jy het dit nodig om in die lewe te bly. Maar ons het ook vir mekaar gesê dat dit so belangrik is dat ons 'n ritme moet kry tussen werk en rus. Dat jy op 'n punt in jou lewe moet kom waar jy dit wat jy nie op 'n punt in jou lewe moet kom nie. Die Here sê nogal een dag in 'n week is 'n goeie ritme. Wat jy moet los waarmee jy besig is sodat jy kan geniet wat jy gemaak het en sodat jy kan rus. Maar nou weet jy dat die lewe en soos ons nou gelees het, het dinge uit mekaar uit begin rafel van daar af. Die lewe is toe nou nie so volmaak en altyd so lekker soos wat dit klink nie. Dink 'n bietjie aan jou week. Hoe was jou week geweest? Vat hom 'n bietjie terug. Gaan op 'n terugreis van maandag af en dink net 'n bietjie aan dalk uitdagings wat jy gehad het. Dalk was daar frustrasie gewees, nee, jy het dalk moeg geword. Dalk het verhoudings stikkend gegaan. Weet jy, ek het nou met die ouderlinge en met die kerkraad hier binne gedeel, dat hoe, en ek wil dit met jou ook deel, nee, dat hoe intens 'n mens die lewe wat uit mekaar uit rafel ervaar. Dinge werk nie uit altyd soos wat jy wil hê dit moet uitwerk. Byvoorbeeld, hierdie week in my lewe het dinge uit mekaar gegaan toe ons kinderoppasser nie opgedaag het by die werk nie. Outomaties bring dit spanning mee, want daar is werk wat moet gedoen word. Daar's preke wat moet gemaak word, mense wat moet besoek word. En nou is dit ek en hierdie kinders, my vrou moet werk toe gaan. En later het sy laat weet sy is siek. Op dit het ons kinders begin kroep kry. Nou Lukas het kroep gekry.
amper in die hospitaal in, nebulizer, en jy weet hoe gaan dit met kroep, jy slaap nie. So die gevolg is, dat ek vanavond, een moeg dominee is hier so, wat voor julle staan. Mense is geïrriteerd, want jy is moeg, en dit bring weer bepaalde spanning in jouself, nee, en dit kan spanning in jou huwelik veroorsaak. So, dit is net so 'n kettingreaksie van gebeure, wat net bevestig wat in Genesis 3 als gebeur het, en ek seker, jy kan dalk ook iets daarvan gehad het hierdie week. Jy het dalk nie so great week gehad nie. Ding het nie afgekom soos jy wou nie. Jy het dalk gedink, ja, maar ek gaan 'n wonderlike projek aanpak. En jy het dalk, maar jy was nie tevrede met die resultate nie. Jy het dalk 'n wonderlike idee gehad, maar die idee het nie afgekom nie. Te veel werk, te min werk, goeie verhoudings, slegte verhoudings. Weet, en daar was al baie gefilosofeer oor wat is fout met hierdie aarde? Waar kom hierdie ding vandaan, dat alles betekent hier net so uit mekaar uitrafel, en net so die mekaar is, en so gemors is betekent? En die Christen sê, wel, die antwoord is, in Genesis 3, ons is mense wat sonde doen, in 'n sondige wêreld. So paar maande terug, het ek die voorreg gehad om saam met my vrou Johnny Clegg sy laaste vertoning te gaan kyk. En hy het 'n liedjie geskryf, ek is mal oor hom, of sy muziek althans, wat hy vir sy seun geskryf het, toe hy gebore is, en dalk ken jy van die liedjie se naam is, A Cruel, Crazy, Beautiful World. En iets van wat hy verwoord in die tekst, sê hy vir sy seun, jy gaan saam met krokodille moet swem in riviere, daar gaan haaie wees in die see, jy gaan saam met korrupte politici, gaan jy die lewe aanvat, nee, maar dit is jou wêreld, leef hierin. So ek en jy moet vanaand probeer om deur dit wat die Here vir ons sê hierso, want hier is baie mooi hoop in Genesis 3, baie mooi hoop, moet ons probeer om in hierdie cruel, crazy wêreld hoop te bring wat mooi is. So ons moet daai balans probeer regkry. En dis waarna ons vanaand gaan kyk. Ons gaan 'n bietjie kyk na die effek van sonde op ons lewe en werk, weet waar kom dit vandaan? En ons gaan sien dat daar hoop is en ons gaan vir mekaar probeer sê hoe ons hierdie hoop kan uitleef. Met watter ingesteldheid kan jy môreoggend opstaan en die lewe en die werk aanvat? Dat ons nie moedeloos hier uitstap vanaand nie. Genesis 3 is die gedeelte, soos ons vanavond gelees is, waar die slang vir Eva verlei om ongehoorsaam te wees, en God het vir hulle gesê, moenie van die boom eet nie, en hulle het van die boom geëet, want die duivel het vir hulle gesê, maar kyk, julle gaan soos God wees, deurdat julle alles kan ken. Eva het toe op haar beurt, het vir Adam ingepraat, en hulle het beide sonde in die wêreld gebring. Nou, net, kom ons stop met gou hier, ek wil net vir julle sê, dat hierdie gedeelte is so ryk, dat ons gaan vanaand net op sekere goed fokus, maar jy kan, op Genesis 3, kan jy 'n jaar lank teologie uitpak. Dit is 'n wonderlike gedeelte, wat vir ons laat verstaan hoe die wêreld leef. Nee. So Adam en Eva, die so bring hulle sonde op hulle self, deurdat hulle alles kan ken. En Romeine 5, vers 12, sê vir ons, deur een mens het die sonde in die wêreld gekom, en deur die sonde die dood, en so het die dood tot al die mense deurgedring, omdat almal gesondig het. En so paar maande terug het ons vir mekaar ook uit hierdie gedeelte uitgesê, maar die oomblik toe dit gebeur het, en ons kan nou vanavond baie dinge vir mekaar sê oor, weet, hoekom was daar 'n slang, hoekom die boom, hoekom moet God sonde straf? Ek wil dit graag vir u verduidelik, maar ons gaan dit los vir 'n ander aand. Kom ons aanvaar net vanavond dat God, omdat hy 'n God van liefde is, moet hy regverdig wees, en daarom, en omdat hy heilig is, kan dan niks sleg by hom wees nie, en daarom moet hy sonde straf. Kom, ons sê net dit vanavond vir mekaar. Maar daardeur het al vier dinge stikkend geraak. Ons verhouding met God, ons verhouding met self, met jouself, nee. Ons verhouding met die mens om ons, en ons verhouding met die natuur. En ons sien dit uitspeel in dit wat die Here vir die mense sê, hoe al stikkend is. En ons sien hoe hulle kaal is en wegkruip van God af, en eweskielik skaam voel vir mekaar, weet, en hierdie dinge het al stikkend gegaan. En die straf wat die Here vir die slang gegee het is, ons het dit gelees, ek wil dit net vinnig vir jou noem, jy is vervloek van al die diere, jy sal op jou maag seil, en dis belangrik, Eva, een van Eva se nasate,
sal jou kop vermorsel en jy sal hom in die haakskeen byt. Onthou dit, ons gaan nou terugkom hiernatoe. Dit is 'n belangrike gedeelte van hoop. Vir die vrou het sy gesê, en is opgesom, jy sal met swaar kinders in die wêreld bring, en jou man sal oor jou heers, omdat sy leiding geneem het in hierdie verleidingsproses van die slang, en nie in spanwerk met haar man was nie. En vir die man, en dit, die straf wat die Here vir die man gegee het, is waarop ons vanaand gaan stilstaan. Want dit geef ons 'n antwoord vir hoe ons wêreld en hoe ons werk moet sien, en hoe ons daarna moet uitsien. So die man is, die Here gesê, wel, deur jou is die aarde vervloek. Dit sal nie meer maklik wees om kos in die hande te kry nie. Waar jy geëet het, tot jy gesweet het, ga jy nou moet sweet tot jy eet. Nee. Want in die paradijs was alles net dal gewees, dit was in die prachtige tuin gewees. Nee. Dorings en dissel sal uitspreid, en jy sal velplante eet. Doodgaan. Jy gaan doodgaan, jy gaan deel word van die aarde wees. So die mens moet in plaas van om die tuin wat God vir hulle gegee het en in samenwerking met God om hierdie tuin in stand te hou en te ontwikkel, moet hulle ewe skielik tuin maak in 'n wildernis en in 'n woestyn. Hier is so mooi, weet, ek is nou nie hoe dit was nie, maar dit is nou een van die video's wat ek graag kyk, The Bible Project, wat net wys hoe dit was en hoe dit dis hoe dit nou lyk in ons wêreld, nee, dis hierdie donker doring dissel plek. So sonde het in die wêreld gekom en die sonde heers in ons harte en natuur. Weet so, en as jy moet gaan mooi dink oor wat gebeur hier so met hierdie sonde ding, want die duiwel het eintlik vir die mens gesê, moenie die lewe leef op God se terme nie. Leef het op julle eie terme. En nou het ons die vermoë gekry om tussen goed en kwaad te kan onderskei. En ons neem besluite in hierdie lewe wat partykeer goed is en partykeer kwaad is. En mense dra die gevolge van jou goeie besluite en van jou slegte besluite. Partykeer voel dit net of mense meer slegte besluite neem, want wel, in 'n week soos hierdie in elk geval, het dit so gevoel vir my. Ja, ek sê, onderskei tussen goed en kwaad, leef die lewe op eie terme, nee. Maar hier is die ding, en dit moet ons onthou, om net terug aan die volgende skyfje toe. Genesis 1 en 2, die opdrag wat God vir ons gegee het, van werk, bewoon, bewaar, vermeerder, weet, dit bly. Dit is God se opdrag, en hy sê, dit is wat jy nog steeds moet doen. Dit is ook wat ons geskep het, dit is deel van ons DNA, ons is in die beeld van God geskape, en God werk, so ons werk. Maar gooi nou 'n bietjie sonde by, dan raak werk swaar. Weet, nou moet ons werk, sweet om te verdien. En nie net moet ons hard werk nie, want dis een ding, maar dit waarin ons werk, is ook partykeer teen ons. En ek sê partykeer, want partykeer het ons 'n lekker week ook, nee. Partykeer is werk lekker, partykeer is die verhoudings by die werk lekker, partykeer slaag daai plan wat jy gemaak het. Nee, ons is bly daaroor, prys die Here daarvoor. Maar partykeer is hierdie ding hierso. En hierdie sommetjie is eintlik baie eenvoudig. Die natuur is teen ons, mense is teen ons. En dit maak werk moeilik, maak het jy moeg word, maak het uitdagend. En so het dit die effek tot vandag toe nog. Bly dit. En ek en jy voel dit aan ons bas en jy gaan dit môre weer voel. Weet, jy kan met die beste intensies rondom 'n tafel sit en 'n projek bespreek. En een hou in daai tafel kies afgunstigheid of jaloesie. En hy wil meer geld hê of hy wil meer doen of hy wil sy lig meer laat skyn, alle mense dalk weer jaloers, en dit sit 'n dag goed terug by die werk. Sportsterre kry beserings. Dit is hulle werk, en beserings maak het hulle nie, dat hulle dan nie meer kan deelneem nie. Nog effekte hiervan, van sonde op ons wêreld en ons werk, is, dink aan 'n musikant wat bitter talentvol is, maar
Hy kan net nie om so ver kry om homself te bemark nie. So hy kan nie die rekeninge betaal nie, so hy moet iets anders doen om sy droom uit te leef en hy is nie so gelukkig by sy werk as wat hy moet wees nie. 'N Boer is 'n briljante boer, hy is opgelei nê, hy weet wat hy doen. Hy het 'n wonderlike plaas. Alles is in plek. Een jaar kom maar 'n natuurramp van 'n droogte of 'n vloed, sy hele oes is verwoes. Wat van Unies? Unies is daar wat mense se of maatskappye se lewe baie keer moeilik maak, maar hoekom is dit daar gestel? Omdat mense misbruik het op 'n tyd. En nou moet daar Unies wees en nou kom meng hulle in en dit is nou 'n gemors en ons sien dit die effek daarvan, weet dit ontplooi net en dit ontplooi net al hoe meer en al hoe meer. Rekenaars kry virusse. Maak die lewe vir jou moeilik. Mense hijack jou rekening. Pers jou af met inligting. Weet ons sê die beste intensies om die DNA van 'n atoom te ontdek en te kyk hoe werk dit, maar dan bou ons 'n atoombom. En dit het effekte. Dis die mal deurmekaar wrede wêreld waarin ek en jy leef. En ons moet hierin leef. This is your world, you live in it. Maar kom ons gee vir mekaar hoop. Gelukkig is daar en net 'n paar dinge. Gelukkig is daar hoop. Nee, want as ons vanaand hier gestop het, dan sou ons maar negatief uitgestap het en dan sou môre regtig ware blou maandag gewees het. Maar daar's hoop en ek wil die hoop vir jou uitwys want dit staan in hierdie teksvers so mooi. In die eerste plek, in die situasie waarin ons nou is, is daar en vat dit van iemand wat positief na die lewe kyk, is daar iets soos dood in hierdie wêreld, want dit beteken ons hoef nie altyd in hierdie stikkende wêreld te leef nie. Want ons gaan doodgaan, dis deel van ons straf. Of dit is deel van wat God gesê het, ons gaan weer stof word nie. Maar tog is daar die hoop dat daar oorwinning oor die dood sal wees, sodat ons weer met God verenig sal wees en met hom herstel sal wees, soos Genesis 1 en 2 vir ons verduidelik, want dit is die lewe. Goed, dis die lewe. Ek gaan nou weer iets hieroor sê. En hier is die hoop. In vers 20 gee Adam vir sy vrou Eva, of nee, kom ons sê nie die hoop nie. Dit is die begin van hoop. Want in vers 20 gee Adam vir Eva die naam Eva, wat beteken lewe of gewer van lewe of moeder van die nasies. En in dit sien ons iets van Adam se aanvaarding van die straf wat God op sonde gesit het, maar ook oor die hoop wat God vir hom gesê het in die straf wat hy vir Eva gegee het, toe hy vir Eva gesê het, jou nageslag, by ander woorde, daar gaan 'n nasie wees, daar gaan vrugbaarheid wees, jou nageslag, uit jou nageslag sal daar iemand kom, wat sy kop gaan vermorsel, die duivelse kop gaan vermorsel. So, daar is ietsie van hoop hierso. Adam hoop op 'n nageslag. En in die volgende vers sien ons hoe God dit gaan doen. So hy sê, daar's hoop, maar hy wys vir ons ook hoe hy dit gaan doen. En julle ken hierdie gedeelte. Adam en Eva het besef, hulle is kaal, né? Anders word daar's iets stikkend nou in hulle. Want hulle was nog heeltyd kaal. Dis nie asof hulle nie geweet het nie, maar ewe skielik het hulle dit besef en moes hulle toemaak en hulle het dit probeer doen met blare. Maar die Here sê, nee, dit gaan nie werk nie. Dit sal nie werk nie. Adam het gedink, kom ek vat iets wat nie lewe het nie, en ek maak my toe, dit behoort die werk te doen. En dan kom God en dan sê hy, nee, ek gaan vir julle velklere maak. Ek gaan dit vir julle aansit. Ok. En julle weet hiervan. Velklere, dit beteken toch dat 'n dier moes doodgemaak word, sodat daai vel aan die mense gesit kon word. En hierso lees ons al iets van die hoop, want daardeur het God gesê, as jy velklere aan het, dan bedek dit al iets van die skaamheid, al iets van hierdie stikkendheid, al iets van, ons kan nog in 'n verhouding wees, maar hy stikkend. So dit het 'n lewe gekos, om ons naaktheid, dit wat stikkend geraak het, toe te maak. Nee, God het 'n lewe gevat, daar bloed moes gevloei het daarvoor.
bloed gaan vloei. Iemand gaan moet doodgemaak word om ons naaktheid isom te kom toemaak. Maar God het in die vervloeking van die slang, het hy vir ons gewys wat gaan gebeur. Nee, hy het gesê, en dan nou, so ons sê nou hierso, net weer gaan terugflits, dat jy kan sien hoe die hoop werk. Adam skeef vir Eva een naam, en hy het hou vast, en hy sê, Here, ek hoor jy, ons het hier die straf, ding is nou die mekaar, maar daar gaan een nageslag wees, Eva, nee, moeder van die nasies, velkleren, iemand gaan betaal hiervoor, uit jou nageslag Eva, gaan na iemand kom, wat sy kop gaan vermorsel, en hy gaan om in die haakskeen byt, en dit gaan dodelik wees. En dit het gebeur, jy weet het, jare later, dan sê God self, het hy aarde toegekom in die vorm van een mens, en hy het op hierdie aarde kom leef onder die sonde. Nee? God sê, hy het aarde toegekom sodat hy medelee met ons wereld kan hê, dat hy iets kan verstaan daarvan. Nee? Jesus was aan die, soos Romeine sê, aan die verydeling onderworpe. Met ander woorde, wat beteken dit? Die aarde is besig om in mekaar uit te val. Jesus was in die wereld gewees, nee. Hy was een skrynwerker. Hy het die uitdagings van die lewe beleef. Hy het besef en beleef, hoe voel het as die natuur en mense teen hom draai. Maar hy het iets kon wys van hoe die koninkryk kan lyk toe hy op aarde was, nee. Hy het iets beleef van mense wat teen hom gedraai het. Soveel so, dat hulle hom wat nie sondig is nie, maar in 'n sondige wêreld geleef het, gekruisig het. In hierdie gedeelte, my liewe gemeente, is die gedeelte waar Jesus Christus die duiwelse kop vermorsel het. Want dan staan daar, en hy sal jou aan die haakskeen byt. En hy het. Christus is dood. Maar jylle weet het. En jy weet ook dat hy opgestaan het, nee, en dat hy die lewe oorwin het. En dit is die type redding wat van die begin af nodig was. Jylle, ek gaan vir jylle ding uitpak vanavond hiersom. Dat jylle kan sien, hoe omvattend is dit. Dit wat Christus vir my en vir jou gedoen het. En daarin lê die hoop vir my en vir jou vanavond. Die type redding wat ek en jy nodig het, as gevolg van wat gebeur het, is een, wat maak dat God weer tevrede met ons sal wees. Een wat God se kwaad op die sonde sal wegneem. Hoor baie mooi hierdie woorde. Een wat ons red van die skuldig wees aan die sonde van die verlede, die krag van sonde nou en die effek van sonde in die toekoms. So dit sal 'n groot redding moet wees. Wat die antwoord is op al ons probleme, wat ons gelees het, van wat stikkend geraak het, toe ons besluit het, ek leef op my eie terme van nou af. Dit sal 'n redding moet wees, wat sonde wegneem. Dit sal 'n redding moet wees, wat sondaars weer in 'n verhouding met die Vader bring. Dit moet 'n redding wees, wat ons vreemdelingskap omskakel in kindskap. Dit moet 'n redding wees wat ons broers en susters maak in die Vader, dat ons aangeneem word nie. Dit is 'n redding wat die duiwel en sy werk vernietig. Dit is 'n redding wat nodig is sodat ons na hierdie lewe nog steeds sal lewe. Nie net geestelik nie, maar ook fisies. Nie net nou nie, die heiligmaking nie, maar ook in ewigheid. Julle, dit is die oplossing, en dis nie in volgorde nie, ek weet dis nie in volgorde nie, maar dis die oplossing van ons probleem in Genesis 3. En hoe mooi is dit, nie? Want Jesus is die antwoord op dit wat skeef geloop het in Genesis. Hy het kom herstel, nie? Hy is nou koning, ons leef nou, en dis die oproep, ek en jy leef nou nie meer op ons eie terme nie. Ons leef onder die koning, 'n nuwe koning se terme. Alhoewel ons nog die vermoë het om op ons eie terme te leef, en ons sien die gevolge daarvan. Maar ons het 'n Christelike hoop. En die vraag is, hoe leef jy as 'n verloste mens in 'n sondige wêreld? Hoe gaan werk jy môre? Hoe gee jy môre skool? Hoe pak jy daai musiekles aan?
Hoe sit jy om een raadstafel? Hoe gesels jy met die kliënt? As 'n verloste mens in 'n sondige wêreld. En dis 'n paar dinge wat ons moet uitpak en dis praktiese goed wat jy kan dink en kan doen waarmee ons mekaar vanaand hier wil wegstuur. Nommer 1. Jesus Christus het die angel uit die dood uitkom haal. Met ander woorde, as jy voel of jy jouself doodwerk partykeer, dit gaan jy nie doodmaak nie. Daar's 'n lewe hierna. Oh, hierso is 'n groote. Aanvaar die dorings en die dussels. As ons dit kan aanvaar, want hoor baie mooi, ons gaan dorings en dussels in hierdie lewe hê. Maar ons gaan ook veldplante eet. Vers 18, hy sê vir ons so mooi, dat ons dorings en dussels sal eet, of daar sal dorings en dussels opkom, maar ons sal veldplante eet. Nee, met ander woorde, daar is dorings en daar is kos. Werk sal vrugte dra, ja. Maar aanvaar dat werk baie keer, beide, frustrerend en vervullend sal wees. Maar het geef ons 'n idee van hoe dit kon wees en hoe dit sal wees. Wys as gelowige hoe dit behoort te wees in die hemel. Ons het so 'n idee. Nee? Ons het vir Jesus gekry, het vir ons kom wys op aarde hoe om te leef, sê so wys by die werk, hemel op aarde. Nee. Werk hard. God, dis 'n voorreg om te werk. God gee vir ons die voorreg om die lewe ten volle te leef. Sonder om 'n werkoelis te word, sonder dat dit jou lewe oorneem. Matteus 5, nê, getuig deur jou werk. Laat die wees 'n lig vir die nasie, sodat hulle deur jou werke die Here sal loof en prys. Nê. Getuig deur jou werk. Doen alles tot eer van God, 1 Korintiërs 10 vers 13. Stel in jou werk met hierdie ding dat ek môre eerder vir God gaan tevrede stel as om vir mense tevrede te stel. Volg vir Jesus Christus, nê. Spieelbeeld hom. Johannes 4 vers 34. My voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het en om sy werk te voltooi. Hy het vir ons 'n werk gegee, ons voltooi dit, nê. Hou gedagte dat ons is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. Dis daai hele ding van aanvaar die dorings en die dussels, nê. En hier's die ding. Weet, ons maak baie keer 'n baie groot ding van hierdie lewe. En is goed, want die Here sê jy moet hierdie lewe geniet, jy moet voluit gaan en gee jou beste, doen alles tot eer van my. Ja, onthou net dat hierdie is nie die lewe nie. Die lewe kom nog. Wat vir ewig en vir ewig en vir ewig en vir ewig gaan aanhou. En ons moet daai perspektief behou, as ons in hierdie lewe partykeer uitdagings beleef. En sê maar, hierdie is nog nie die lewe nie. Maar ons moet hierdie lewe kliphard leef. Hard leef, nie. Maak deur jou werk, gebruik jou werk as 'n voertuig om hierdie wêreld 'n beter plek te maak. Net daarom sit God 'n stempel op om te bewoon en te bewerk en uit te brei, nê. Nee. Dit sluit in om te skep. Ons het al gepraat daaroor, nê, nee. om 'n Excel hoe Excel oop te maak en 'n ding te begin skep, 'n rekeningkunde of 'n ding te skryf op Word. Of 'n PowerPoint, 'n aanbieding te bou oor jou besigheid en hoe dit moet uitbrei, of vir jou kinders met skool gaan hulle op te lei, dis deel daarvan. Maar gebruik dit as 'n geleentheid van aanbidding. Ons het dit nou gebid. Jy kan elke liewe oomblik van jou dag kan jy gebruik as aanbidding. Dit is 'n geleentheid. Vader, ek gaan nou vir hierdie vergadering in. Ek het u wysheid nodig. Here, baie dankie dat u vir ons wysheid gegee het in hierdie vergadering. Vader, ek begin vandag met 'n nuwe preek. U Gees met my asseblief hier in lei. Ek weet nie wat om te sê nie. En so kan jy voorbeelde op voorbeelde noem van wat in jou lewe aan die gang is en hoe jy dit kan doen. Mag jy met Christelike hoop in 'n sondige wêreld leef. Amen. Dis 'n lied 522.
Het gaan oor die liefde en die trou. En dit is so 'n lied oor ons lewe, nee, oor net oor alledaagse lewe. En so dis 'n mooi aanbiddingslied en ek wil vra dat ons hierdie lied nou sal sing as ons gebed vanaand vers 1 tot vers 6 op die melodie van lied 188. En dit is ons gebed vanavond, want dit is so 'n gebed, nee, dat, boel, kyk hier die laaste ene. Is dit u wil vir my, dat ek in voorspoed lewe? Leer my erkentlikheid aan u, my Heer, die Gewer. Maar as ek teenspoed tref en droefheid ook moet lei, wil u my dan vertroos, my daardeur begelei. So, as gemeente, kan ons hierdie as 'n gebed vanavond sing. En daarna gaan ons vir die diakonale kas die liefdesgawes gee. En dan gaan ons lied 308 sing, as ons slotsang. En dan die seën en dan vers 5 in plek van die amen. Kom ons sing dit as gebed.
Weet ek, ons gee nou die liefdesgawe is vir die diakonale kas en dan die 308 as ons lofsang en slotsang vanaand. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen.